Hallo julle, baie welkom weer by hierdie oordenking. Ons is hier by 'n baie smaak plek hier so by die see in 'n sitkamer. En ek gaan nou so 'n bietjie met jou lees, so 'n bietjie verder gesels oor mense wat 'n invloed in my lewe gehad het. Dis maar ietsie wat ek julle uit my hart uit nou julle wil deel, mense wat my baie belangrike dinge geleer het. So raak nou 'n bietjie rustig na hierdie week. Ek is nou weer terug by julle. Vriende, ons is nog steeds besig om 'n bietjie te gesels oor mense wat invloed. Ons het altyd mense wat invloed in ons lewens het. En as 'n goed wat by jou vasbly rondom die manier hoe jy kyk na die lewe, ons praat van jou wêreldbeskouing, hoe jy goed hanteer, so dit is so 'n fondasie wat in jou lewe kan lê, die mentors wat die Here so ons pad stuur. So ek wil so 'n bietjie daaroor gesels met vandag. En jy gesels oor Heunis, sommige die eerste ene, jylle sal onthou toe jylle bietjie gesels het oor hom en die invloed wat hy gehad het in my lewe. Nou vandag wil ek met jylle gesels oor my skoonpa. My skoonpa was 'n baie goeie mentor vir my gewees. As 'n jong seun, wanneer hy begin uitgaan, was nog op skool gewees en ek het baie by hierdie man geleer en ek het hoor net die ander gevra, wat is dit wat sy van haar pa kan onthou? En sy sê vir my, haar pa het al gesê, as haar tinne ding is, is dit miskien 'n probleem, behalwe as die woord tevrede is. Dis nie 'n probleem nie, maar al die goed wat te aan het, wat 'n mens maar mooi na kyk. Maar een ding wat ek by my skoonpa geleer het, was dat 'n mens moenie sê, 'n ding kan nie gedoen word nie. My skoonpa het op 'n stadium in 'n karavaan belang gestel, en nou luister hy na haar, soos ek nou kyk na die karavaan, sy is nie happy met dit nie, en sy is nie happy met daai nie. En ons weet mos nou, die vrouwe, dis mos nou, hulle bly plek daar en hulle, hy moet mos nou 100% reg wees. Dis steek hy man vast toe gaan bouwe vir haar een karavaan. Precies soos hy dit wil hee. En toe sy later goedjies daar uitwys, het hy sommer weer iets anders gaan bou. En ek was in bewondering oor hierdie man wat so handig was met sy hande. En ek het so baie dinge by hom geleer. Maar hierdie woordkie, het kan nie gedoen word nie, is iets wat by my roer. As ek vandag in 'n vergadering sit, of mense sê, dit kan nie gedoen word, en dan vraag ek baie vrae, maar nou, hoekom nie? Daar is 'n prachtige tekst hier in Filippense 4, vers 13, nadat Paulus praat van sware kry, hy praat van honger, hy praat van ellende, goed gaan, sleg gaan, dan sê hy, in vers 13, sê ek is tot alles in staat, deur Christus, wat my krag gee. Van die vertalings het ek gesien, dat hy die tekst so verander na, van, en al hierdie dinge waardeur hy gegaan het, al die swaar kry en die goed gaan, sê was hy in staat deur Christus wat hom krag gee. Jy weet, as die Here Jesus ons krag gee en is in sy wil, is alles moontlik. Dis ons mensheid met ons verstand wat sê, kan nie, mag nie, sal nie, wil nie, gaan ook nie, nie lus nie. Wanneer ons ontdek dat God 'n plan met ons het, en ons voel dat hy vir ons laat opstaan, ons het verlede keer gepraat oor dankbaarheid, onthou julle van Labelle, van sy dankbaarheid, as ons dankbaar is vir wat God vir ons doen, dan ervaar ek hoe dat ek ook in staat is om dinge te doen rondom my, wat vir my een bietjie moeilik lyk, is dan wat die Here goed binnen my kon wakker maak, gawes en talente, wat ek nooit gedink het daar is. Ek dank God dat hy vir ons, hy is so geduldig met ons, dat hy stelselmatig vir ons in die geveg in ons kop oorwinning laat kry, dat ons meer as oorwinnaars is. En ek nie moedeloos raak oor die uitdagings wat na my toe kom, want die probleme kom nie na my, het is altyd die uitdaging wat die Here my wil verander. Dit maak ons sterk, vooral in die fondasie. Ek is tot alles in staat, deur die Here Jesus wat my krag gee, deur God wat my krag gee, en die Heilige Gees wat hierdie wonderwerk in my openbaar. Mag die Here vir jou seën, ek weet nie waarmee worstel jy nie, kom
kry jou krag by die Here Jesus. Kom ons bid net saam. Here, so bid ek vir my vriende, vir myself ook, maar dankie vir die getuienis van my skoonpa wat vir alles kans gesien het. En hoe hy vir hom geseën het. Ook in die dinge wat 'n mislukking was, die hy nog steeds vir hom geseën. En dankie Here vir die voorbeeld wat hy week goeds in my lewe gehad het. En die wyse waarop ek hom sien, hy geweldige invloed in Heunis se lewe ook gehad het. Dankie vir daardie fondasie van daar is nie 'n ding soos Kannie nie. Nou weet ek nie waar die my vriende gaan nie. Miskien is daar iemand wat moedeloos is vandag. Miskien is daar ellende in hulle lewe. Miskien is hulle bekommerd oor môre. Maar dankie vir die wete. As jy by ons is, dan spring ons oor 'n muur. Ons sien kans vir baie dinge as jy by ons is. Dankie dan vir die voorreg om hier te aanroep as die Vader wat vir ons lief het. Jesus Christus, U wat ons se pad bewerk het. En dat ons die voorreg het deur die Heilige Gees dat U die waarheid ook in ons harte openbaar. Ons eer U daarvoor. Amen. Vriende en vriendinne en jong mense, die Here seën vir julle. Mag dit as ons in die voorbeeld van ons Here Jesus lewe waarvan hy sê volg my voorbeeld dat ons altyd sal weet ons kan dinge regkry in sy naam. Moenie moedeloos raak deur die versoeker wat jou verlei nie. Neem kennis daarvan die Here Jesus het nie gestry met die versoeker nie. Hy het net die woord voorgehou. Daardie woord sê vir ons God is by ons. Hy het ons laat ons nie in die steek nie. Want hy was nog altyd getrou gewees deur al hierdie eeue. Ek sê die Bybel is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my krag gee. Tot sins. Tot ons volgende keer weer mekaar sien, soos die Here wil. Sien die volgende keer.